Vertrou em groot naam, die wat gloed.
viszlek földön. Die Ehre ist mein Fest, ich soll sehen, die Ehre.
Savior, you are worthy.
Great, your love is greater.
Ag, wil ons gee om te bid vir iemand vir redding. Kom ons bid. Kom ons vat 'n oomblik en ons bid vir redding. Die Heilige Gees. As jy nie is en jy ken nie iemand wat ongered is nie, bid dan vir iemand wat gered is wat nog nie vrug dra in Christus nie. Dan kom ons bid dat die Here heiligmaking in ons dorp sal laat gebeur. Kom ons bid. Vader, ons kom vanmôre na U toe en ons wil U eer vir wie U is, Here. Ek bid U koningskap uit, Here, in ons harte. Ek bid U koningskap uit, Here, oor Kruislig gemeente. Ek bid die woorde uit, laat U dit op ons harte sal graveer. Die woord van Matteus 10. Here, dis iets wat my lewe totaal en al kom gryp het en my lewe dryf. Die woorde wat sê, go, preach, the kingdom of heaven is at hand. Jo, Here. Mag dit die begeerte van ons hart wees, vir almal wat hier is, dat ons sal sê, we want to preach the kingdom of heaven is at hand. Let us heal the sick, clean the lepers, cast out demons, proclaim liberty to the captives. Vader, ek bid dat U ons sal help. Here, waar ons vandag klaarmaak, laasweek klaar bedien het, maar klaarmaak met die culture of Holy Spirit led. Ons eindig in dit. Here, ons wil gelei word deur U Gees. Nie deur ons emosie nie. En nie deur goeie denke of goeie werke nie. Ons wil nie net gelei word deur principles nie. We want to be led by principles and your spirit, by word and truth. Dis nie either or nie, Here. Ek bid vanmôre dat U in ons harte sal werk in hierdie tyd. Dankie vir wie is Koning Jesus. Redder van die heelal. Amen, amen. Ek gaan vra dat die ouderlinge vorentoe kom en dat Lene Marlene vorentoe kom. Ek sien nie waar is hulle nie. Hulle is hier, ek weet definitief, hulle is hier, ek het hulle gesien. Ons het vanoggend die voorreg om 'n nuwe ouderlingspaar af te sonder, en ons almal sê, woe! Prys die Here vir dit, julle kan hierso in die middel vir ons staan, julle twee, en dis 'n voorreg wat ons vandag het, om hulle af te sonder vandag as ouderling, en ek gaan iets lees, iets kort, en dan gaan ek vir Marlin, vrou Marlin Hartnik gaan vandag bedien, en ons sal nou, sal ek hom net voorstel as hulle klaar is en sommer net sê van waar hy vandaan kom, maar hy gaan hulle ook vandag afsonder as ouderling as ons vir hulle bid. So ek wil net een skrif lees in Handelinge en dan een skrif lees in Timoteus en dit net aanraak. Die verantwoordelikheid van 'n ouderling is nie 'n kerkraad nie. Dis nie om goed te beheer in 'n kerk en goed rond te skuif. Die verantwoordelikheid van 'n ouderling is governance. The stewardship, dis om te kyk, gaan die gemeente in die rigting van die kruis? Beweeg ons in heiligheid en groei ons in God se woord en in waarheid? Dis die doel van 'n ouderling, dis laat ons onsself kan gee vir skriflesing en vir gebed, om doktrine reg te stel wat skeef is, as daar ouens is wat skewe doktrine het, en sound doktrine te bring binne in ouens. En die opdrag in Handelinge van Paulus af, dan sê, of van Lukas af, dan sê hy hierso, take therefore heed to yourself and to all the flock among which the Holy Spirit has made you an overseer, to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. For I know after my departure, savage wolves will come in among you, and they will not spare the flock. En met dit is daar 'n opdrag en daar's 'n waarskuwing. En binne in daai waarskuwing is daar ook krag van God wat kom, wat hy gee vir ons om binne dit op te tree en seker te maak dat ons deel op 'n regverdige, geregtige manier met God se vlok wat hy ons toevertrou het. Maar ons deel met woord en waarheid met wolwe wat kom, wat skape probeer wegtrek van die woord van God af. Die kwalifikasie van 'n ouderling, as jy vanmôre hier sit en jy wonder,
wat is die kwalifikasie van 'n oudering? Dit is nie 'n ching chong cha besluit nie. Okay? Dis nie 'n inkie pinkie ponkie, hier ses opsies, kom ons kies en kyk waar val dit nie. Die kwalifikasie van 'n ouderling word duidelik uitgesit in 1 Timoteus 3. En mag die Here ons by dit hou dat ons nie buite hierdie kwalifikasies gaan in die lyf van die gemeente nie. The qualification of an overseer, hy sê this is a faithful saying vers hoofstuk 3 vers 1. This is a faithful saying, if a man desires the position of a bishop or an elder, he desires a good work. A bishop then must be blameless, the husband of one wife, temperate, sober-minded, of good behavior, hospitable, able to teach, not given to wine, not violent, not greedy for money, but gentle, not quarrelsome, not covetous. One who rules his own house well, having his children in submission with all reverence. For if a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God? Daar staan dat he must not be puffed up with pride, either he will fall into the same condemnation as the devil. He must have a good testimony among those who are outside, lest they fall into a reproach and the snare of the devil. En ons is deur hierdie, en ons het deur dit gebid, en hierdie is nie besluit wat ons net geneem het in 'n oomblik nie, dit kom al lank. Wat ons bid en sê, maar Here, waar staan U met Len? Ons sien dit binne in hom. Wat is die verwagting van U teenoor die gemeente binne in dit? En is vandag 'n voorreg vir ons om julle af te sonder as ouderlinge en deel te hê van die gemeente. Ek gaan vanmôre vir hom op te kom en hy gaan iets deel. Wil jy nou in die eerste te vashou? Nee, sir. Ga jy me vashou? Goeiemôre aan elkeen. Len Marlene, dis 'n besonderse voorreg om in hierdie amp in te stap. En ons weet, soos ons gehoor het uit 1 Timoteus 3, weet ons wat die vereisters is van 'n ouderling. En ek wil net 'n paar skrifte saam met u lees, wat ek wil byvoeg met dit wat gesê was. En dan gaan ons deur 'n paar wat ons noem ministry vows. En dis 'n geleentheid om vir julle te antwoord op die vraag of julle reg is vir dit. En ons weet julle is reg vir dit, nê? Maar ons wil net hardop hoor wat die antwoord is sodat die gemeente ook vir u dan sal aanvaar as sulks. So die woord van die Here sê vir ons selfs in die boek in Titus gee die Here vir Paulus en Paulus gee ten minste vir Titus 'n opdrag om ouderlinge aan te stel. Ons sien ook verder in Johannes 21 en van vers 15 sê dit, when they had finished breakfast, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than these? He said to him, yes, Lord, you know that I love you. He said to him, feed my lambs. A second time he said to him, Simon, son of John, do you love me? He said to him, yes, Lord, you know that I love you. He said to him, tend my sheep. In 2 Timothy 4 verse 1 as well, we have this instruction. And he writes, and Paul writes, and he says that, I charge you therefore before God. So we know this is a holy ordinance. I charge you before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead at the appearing and the kingdom. Preach the word. Be ready in season and out of season. Convince, rebuke, exhort with all long suffering and teaching. En veral die long suffering kom nogal baie handig te pas. With all long suffering and teaching. En ons weet die Here gaan definitief vir julle gebruik. Dit was vir my 'n voorreg om vir julle te kan ontmoet hierdie naweek. En ek weet, ek moet eerlikwaar sê, ek het gedink hulle was al reeds deel van die span. En ek dink dit lê maar net klem op die feit, ons weet, dis wat die Here vir julle geroep het om te doen. So ek het 'n paar vrae, en ek wil dit vir u lees, en dan kan u maar net antwoord ja of nee. So kom ons begin, die eerste een. Do you accept the scriptures of the Old and New Testaments to be, by the Holy Spirit, the unique and authoritative word of God, and have you received the person and ministry of the Holy Spirit?
Secondly, will you fulfill your responsibility in obedience to Jesus Christ under the authority of Scripture to make disciples, to govern, to guide, to nurture, and shepherd the church of the Lord Jesus Christ? Thirdly, will you in your own life seek to follow the Lord Jesus Christ, love your neighbors, and work for the reconciliation of the world, being an example to the church in word and deed? And then lastly, will you uphold the values, the mission, and orthodox doctrine of every nation in as far as it is biblical? So nou wil ons vir die gemeente vra, and this is your question to respond. Will you faithfully support these elders? Will you pray for them? Will you uphold them in their office as elders? What is your answer? I say, dis vir ons belangrik dat een en elkeen moet saamstem, né? Nee? So ons gaan ek gaan die res van die ouderlinge vra om ook net rondom julle te kom. Ons gaan vir jouself kom ons bid dat die Here self vir u sal seën. Heavenly Father, we thank you, Lord Jesus Christ, that as the head of the church, we thank you that we are now privileged, Lord, to declare and duly constitute and set apart as elders, Lord God, Len and Marlene. We pray, Lord, that even as we charge them in your name, the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray that they would be faithful, that they'll be true in their ministry, so that their whole life will bear witness to the crucified and risen Christ. We pray this morning, Lord God, that the blessing of the Lord God Almighty, the Father and Son, and the Holy Spirit would rest upon them, that you'd abide with them always, and that God would always receive the honor and the praise and the glory for their lives. So, Father, as we come before you this morning, we thank you that as we set apart this couple, Lord God, into this position and office as elders, we thank you for your anointing upon their life. We thank you that you'd empower them, Lord God. We thank you that you'd strengthen them. We thank you that you'd give them strong shoulders, Lord God. We bless you that many a life will be changed and transformed through your working, both in and through their very lives. So Lord, we say thank you that even from this day, that there will be a new anointing upon their life, a fresh empowering, Lord God. I pray that their quiet time would be deeper. I pray that their relationships with others would be deeper. I pray that they would go further, Lord, to proclaim your gospel and to see this world changed and transformed to your honor and to your glory. Father, we declare this day that blessed will they be in their coming in and blessed will they be in their going out. I pray this day that the Lord will bless you and keep you, that he will make his face shine upon you. May the Lord be gracious to you in your position as elders. I pray that the Lord will bless the works of your hands and that he will bless your every footstep. May the Lord bless your marriage. I pray that the Lord will bless your children. I pray that the Lord will bless you in your ministry, that he will bless you in your household, and that he will bless you in the area of your health. May this God who has called you, this God who has set you apart, this God who has anointed you, I pray that he will bless you with a blessing which makes rich and adds no sorrow to it, both now and forevermore. And the people of God all said, amen, amen. Amen. The Lord bless you. Halleluja. Veels geluk. En is 'n voorreg om vanmôre en vandag by ons te hê. Hy is heiliglik by N1 City in die Kaap, een van ons ek dink een van ons oudste gemeentes, een van ons grootste gemeentes wat 'n impak maak deur Evernation en deur die land van waar hulle gaan. En Marlin staan binne in die Apostolic Leadership Team, staan hy saam met Carol Grossman, staan hy in die prophetic been wat dit help bou en groei. En waarlik die Here gebruik vir Marlin waarlik binne in die profetiek vir die bou en die stig en die bemoedig van die liggaam. En ek het geglo dat ons gemeente het nodig om vir Marlin hier te hê vir iets wat moet ingebou word binne in die gemeente.
die ouens wat gewoonlik in die profetiek arbei en die ouens wat in die evangelisasie been arbei is baie keer so bietjie soos kool en broccoli in 'n bord kos, 'n groentebord kos. Jy weet nie noodwendig hoe om hulle te sit tot jy broccoli en spinasie of blomkool verstaan nie. Maar die oomblik wat jy verstaan hoe om dit te eet en saam met wat, dan maak dit die bord vol en mooi. En 'n gemeente, ons is 'n Vrydag aand toe ons hierso was met die leiers met bediening en Marlin deel woord aan van die selgroepleiers. Toe sê ek vir Mariete, ek kan nie dink hoe moeilik is dit om 'n kerk te lei sonder om die profetiek toe te laat binne 'n gemeente nie. Ek kan nie dink hoe moeilik is dit om 'n gemeente te lei en die profetiek en die Heilige Gees dit despise nie en terug te hou nie. En ek bid vir 'n release binne ons gemeente om in volwassenheid te groei binne in die profetiek. Om te sê, my Here, wat sê U vir die mense rondom ons? Soos 'n voorreg, Marlin, om jou hier te hê en ons sien uit vir jou bediening. Waardeer. Dit is vir my 'n groot voorreg om vanoggend saam met julle te wees. En ek het sedert Vrydag aand regtig my tyd geniet hier so saam met julle. En ek dink dis een van die groot voordele wat ons het met die Every Nation familie. Waar ook al ons gaan, ons weet dat's familie. En ek voel dat ons en ek is self saam met familie vanoggend. Ek stuur vir julle groete van ons N1 gemeente, pastoor Gillian en die res van die leierskap, ouderlinge en pastore. En ons weet dat die Here besig is met 'n groot werk in Kruislig. Ek sê dit nie net omdat ek dit moet sê nie, maar ek weet die Here wil groot dinge doen saam met Kruislig. En soos ek gebid het byde voor ek gekom het, sowel as toe ek hier gewees het, het ek werklik waar vir die Here gevra, Here, wat is dit wat U met U mense wil deel? So ek wil vanmôre 'n profetiese boodskap met U deel. En ek bid dat U dit sal ontvang en ek bid dat U dit sal aanvaar soos dit van die Here af sal kom. Ek wil vanmôre met U hele gesels oor die voorreg sowel as die verantwoordelikheid van die roeping van God op jou lewe. Die voorreg en die verantwoordelikheid van die roeping van God op jou lewe. En soos ek gebid het, het die Here vir my gewys dat as ons kyk na die lewe van Samson, dan sal ons sien dat daar iemand was wie 'n besonderse roeping van God gehad het. En ons weet dat die Bybel sê vir ons van die begin van sy lewe was hy uitgesit om verlossing te bring vir die mense van God. En ons weet dat met enige persoon, as hy 'n roeping op jou lewe het, dan weet ons, die uitdagings is baie groot. En met Samson se lewe sien ons dit. Soos ons lees in ons gaan nou nie al die skrifgedeeltes lees nie, maar ons sien in Rigters, van die 13de tot die 16de hoofstuk, sien ons die lewe van hierdie man. Ons sien die lewe van iemand wie die Here geroep het, en so bid ek vanmôre dat selfs soos ons na sy lewe kyk, dat ons na ons eie lewe ook sal kyk. Jy weet, ek sê altyd die Bybel, ons weet die Bybel is kragtig. Ons weet dit is die woord van die Here, dit keer nooit ledig terug na hom nie. Maar ons weet ook as ons net na hierdie gedeelte in die Bybel kyk, dan ek vertrou vanmôre die Here dat dit nie net 'n geskiedenisles sal wees nie. Ek bid dat ons nie net sal kyk na Samson se lewe nie, maar dat ons self sal kyk en vra, Here, in watter gedeelte van my lewe moet ek ook verander? So, as 'n paar punte wat ek groot graag wil aanhaal, en ons weet, soos ons gesê het, ons kyk na sy lewe en ons weet as klomp dinge wat die Here vir hom gedoen het en wat die Here vir hom gesê het, daar is 'n roeping. En net so wil ek vanmôre vir u hulle sê, daar's 'n roeping op een en elkeen van u se lewe. As Rustenburg regtig verander gaan word, dan gaan dit nie net wees die een of twee persone nie. Dit gaan nie net die leierskap wees nie. Dit gaan nie net die pastore of die ouderling wees nie. Dit gaan een en elkeen van ons wees. So as ons hierdie sal sien as 'n profetiese beeld, dat Samson, dat dit 'n beeld is van die kerk van Jesus Christus, en selfs in as ons kyk na hele gemeente self, wil ek hê dat u die daai oë
hierdie sal sien. Dat dit is 'n beeld van die Here Jesus Christus, is 'n beeld van sy kerk. Die eerste ding wat ek wil sê, is dat, soos ek sê, almal het 'n roeping, en elkeen van ons se roeping is uniek. Daar is geen persoon wat dieselfde roeping het. Ja, ons doen sekere dinge dieselfde, maar ons weet, ons roeping is uniek. En hier kom ons, en ons sien, dat selfs in Simpson se lewe, was daar sekere dinge gewees wat hy moes doen. En ons weet daar sekere dinge wat hy nie kon gedoen het nie. En soos ek reflekteer op die woord van God, wonder ek vanmôre, wat is nodig vir u om die roeping uit te leef? Wat is jy bereid om op te offer, om te sê, Here, ek is so ernstig oor hierdie roeping, dat ek bereid is om af te skaal van sekere dinge. En ons sien deur Simpson se lewe, en ons gaan 'n bietjie daarna kyk, ons sien wat gebeur as hy probeer om aan die een kant die Here te dien en aan die ander kant die plesiere van die wêreld te geniet. Een en elkeen van ons het 'n verantwoordelikheid. Ons het 'n verantwoordelikheid vir daardie roeping, en ek bid vanmôre dat ons dit so sal aanvaar. Die eerste punt wat ek wil maak vanmôre is, waak, waak met wie jy wandel. Waak met wie jy wandel. In Rigters 14 en vers 3 sê die woord van die Here daar so, hy sê, his father and mother objected, isn't there even one woman in our tribe or among all the Israelites you could marry? They asked, why must you go to the pagan Philistines to find a wife? En hierso is die gedeelte. But Samson told his father, get her for me, she looks good to me. En ons sien in sy lewe, die Here gee vir hulle spesifieke opdrag. Hy moet nie wandel met hierdie mense nie, en hy kom, en nie net wandel hy met hulle nie, maar hy sê vir sy ouers, hy soek 'n vrou van daardie streek. En ons weet dat, selfs as ons kyk na die roeping van die Here, ons weet van geboorte af, nou, hierdie roeping was gewoonlik iets, jy weet, ek dink het was so vir 20 jaar, maar syne was uniek gewees, in die sin dat dit vir die res van sy lewe sou wees. En hierso sien ons, deur Simpson se lewe, hy sê vir sy pa, dat dit lyk reg in sy eie oë. Ek wonder vanmôre, wat lyk reg in ons oë, maar dit is nie werklik reg in die Here se oë nie. Ons sien ook verder, wil ek vir u sê, ons moet ook waak waar ons wandel. Waak waar ons wandel. Simpson kom, en die Bybel sê vir ons, daar was spesifieke bevel wat die Here vir hulle gegee het. En het sê, hy sal nie drink van die wingerd nie. Teendeel, hy moet nie eens by die wingerd verby loop nie. En ons sien deur Simpson se lewe, elke keer as hy verby stap, dan sien ons, dan breek hy daai verbond wat hy met die Here het. Hy kom by 'n plek, en baie keer, jy weet, as ons dinge doen, en die Here gee self vir ons die krag, hy gee vir ons die vrymoedigheid om sekere dinge te doen. En deur Simpson se lewe sien ons, die leeu kom, en hy verslind die leeu. En baie keer, as ons dit doen, dan sien ons, en dit voel vir ons, asof dinge reg is, want het lyk die Here is nog steeds saam met my. Baie keer dan lyk het, jy weet, ons wen nog siele vir die Here, ons doen uitreiking, en die Here gebruik ons lewe om ander mense se lewens aan te raak, en baie keer as ons dit doen, dan dink ons dat alles is reg. En tog sien ons, deur sy lewe, iets het verander. Ons sien hierso hoe hy met die karkas, hoe hy mense doodmaak. Nou, dit was een van die ander vereistes. Hy moes nie aan enige iets wat dood gereflekteer het, moes hy nie eens aangeraak het nie. En hy vat hierdie karkas en hy maak mense dood. Die ergste van alles is, hy is hierdie bye in hierdie karkas en as heuning. En nie net eet hy die heuning nie, maar hy gaan gee dit vir sy ouers ook. Geliefdes, daar is 'n roeping op ons lewens. Daar is 'n verantwoordelikheid vir daardie roeping. En so Simpson stap, vra ek vanmôre vir een en elkeen van u, waar stap u?
Waar wandel u? Want onthou die roeping van die Here kom met 'n prys. Een en elkeen van ons, alleenlik as ons saam staan, sal ons dit kan bereik wat die Here in stoor het vir every nation kruislig. Ons sien hoe die Bybel vir ons sê in Rigters 15 en vers 16. Then Samson said, with the jawbone of a donkey, heaps upon heaps, with the jawbone of a donkey, I have slain 1,000 men. Ons sien op hierdie oomblik, omdat die Here vir hom geseën het met bonatuurlike krag, sien ons dat Samson by die punt kom waar hy meer staat maak op sy krag as wat hy op die krag van die Here staat maak. En ons weet, soos hy deur hom, ek bedoel 1,000 mense wat hy verslind. En tog weet ons in hierdie gedeelte gee hy nie erkenning aan die krag wat van die Here afkom nie. Ek wonder vanmôre waar ons staan. Dink ons dat dit wat ons bereik het alleenlik deur ons eie krag gedoen was? Nee, ons weet dit kom alleenlik van hom af. In vers 18 van Rigters 15 sê die woord van die Here, then he became very thirsty. So he cried out to the Lord and said, you have given this great deliverance by the hand of your servant, and now shall I die of thirst and fall into the hand of the uncircumcised? Samson kom by 'n plek en ons sien, hy het nou hierdie mense doodgemaak en hy's dors. Hy kom by die Here en hy vra vir die Here die vraag. Hy sê, Here, sal u vir my toelaat om almal hierdie mense dood te maak en tog gaan ek nou sterf omdat ek dors is? Ons sien dat alleenlik toe hy kom by die punt waar hy desperaat is, dis op daardie punt wat hy uitroep na die Here toe. Ek bid dat ons nooit by daardie punt sal kom nie. Ek bid dat ons van die begin af sal sê, Here, ek is afhanklik van u af. Samson kom by die plek en hy sê, is net toe hy die dors gehad het, toe reik hy uit na die Here toe. En die Here in sy genade gee nog steeds vir hom 'n uitweg. Die Here gee nog steeds vir hom 'n plek. Die Here les nog steeds sy dors. Ons het Vrydag aand die vraag gevra toe ons kyk uit Johannes 7 en vers 37 tot 39, het ons die vraag gevra, is ons nog dors vir die dinge van die Here? Is ons nog ywerig vir die dinge van die Here? Sien, het kan nie net ons gemak wees nie. Ons weet dat die Here vir ons geroep het. En so ons moet uitgaan en ons weet die Here wil 'n verskil maak in ons lewe. Nou net soos met Samson is dit vir ons ook dieselfde. Daar is maar altyd 'n Delila wat ook op die toneel verskyn. En die woord van die Here sê vir ons in Rigters 16 verse 5 en 6 sê dit, and the lords of the Philistines came up to her and said to her, entice her and find out where his strength lies and by what means we may overpower him, that we may bind him to afflict him, and every one of us will give you 1,100 pieces of silver. Dis 'n klomp geld gewees. So Delilah said to Samson, please tell me where your great strength lies and with what you may be bound to afflict you. Nou die woordjie afflict daar so is baie interessant. Dis die Hebreëse woord ana, en ana beteken to oppress, to be bowed down, to be depressed, to be downcast, to be mishandled, to be humiliated and to weaken oneself. So as ons kyk na daardie vraag, please tell me where your great strength lies and with what you may be bound to afflict you, dan kan ons dit so lees. Please tell me with what you may be bound in order to oppress you, in order to depress you, in order to cast you down, in order to mishandle you, in order to humiliate you, in order to weaken you. Nou, as ons onsself die vraag afvra, wat 'n regdenkende persoon gaan vir die mens sê waar sy bron van krag lê, as dit die geval is? En tog,
doen Samson die eenste ding. Hy verklap en hy vertel vir haar waar sy bron van krag lê. En ons weet wat gebeur. Ons sien, hy gaan teen alle wysheid. Ons sien, hy ignoreer die bevel van die Here. Ons sien hoe hy val in hierdie lokval en ons sien wat gebeur met sy lewe. Miskien is daar vanoggend vir u ook in Samson se lewe iets waar u ook kan sê, Here, ek weet as dinge in my lewe wat moet verander. Here, ek weet ek moet waak waar ek wandel. Ek moet waak met wie ek wandel. Ek moet waak wat ek sien. En miskien is dit wat die Here vir een en elkeen van ons sê. Ek weet ons het 'n vyand en ons is bekend met sy dade. Ons weet hy gaan by niks stop om die roeping van God op jou lewe te frustreer nie. Ons weet hy gaan alles doen in sy mag om te verhoed dat jy instap in dit wat die Here vir u geroep het om te doen. Hier is die wonderlike ding. As ons kyk na Samson se lewe en ons gebruik vir hom as 'n beeld. Die woord van die Here is baie duidelik en in 1 Korintiërs 12 sê dit vir ons dat daar's een liggaam, maar daar's 'n hele paar liggaamsgedeeltes. En ons weet dat een en elkeen van ons het 'n gedeelte om by te dra, selfs by hierdie kerk. Selfs as ons kyk na die groter kerk van Christus, dan weet ons die Here is in staat om groot dinge te doen. Maar hy gaan dit nie net doen deur een of twee persone nie. Hy gaan dit doen deur een en elkeen van u lewe. Ek bid vanmôre dat selfs soos ons kyk na hierdie roeping, dat ons weet dat soos ons gekom het, ons is deel van hierdie kerk en ons sê Here, maar wat is u roeping op my lewe? Here, wat is dit wat ek in hierdie kerk moet doen? Here, wat is dit wat u vir my roep om te doen? Ek bid vanmôre dat die Gees van God self vir u sal aanraak. Ek bid dat die Gees van God self vir u sal lei en dat u self sal sê, ek voel dit is waar ek diensbaar kan wees teenoor hierdie liggaam. Nou sien ons ook verder, sien ons wat die Here, wat die woord van die Here sê in Rigter 16 verse 18 tot 20. Sê die woord van die Here, when Delilah saw that he had told her all his heart, she sent and called for the lords of the Philistines, saying, come up once more, for he has told me all his heart. So the lords of the Philistines came up to her and brought the money in their hand. Then she lulled him to sleep on her knee and called for a man and had him shave off the 7 locks of his head. Then she began to torment him and his strength left him. And she said, the Philistines are upon you, Samson. So he woke from his sleep and said, I will go out as before at other times and shake myself free. En dan vir my, seker een van die hartseerste gedeeltes in die woord van God, die volgende woorde. But he did not know that the Lord had departed from him. He did not know that the Lord had departed from him. Samson kom by die plek en hy sê, man, ek is bekend met dit. Ek het dit al voorheen gedoen. En hy maak staat op dit wat hy voorheen gedoen het. Hy maak staat op sy vleeslike krag. En tog sê die woord van die Here, toe die Here nie meer daar is nie, toe kom die vyand in. Ons sien wat gebeur met sy lewe. Ons sien wat gebeur en selfs op hierdie as ons kyk na hierdie tyd dan sien ons hulle neem hom in en hulle haal sy oë uit en Samson hulle neem hom na hierdie plek toe, is amper soos 'n myn en hy moet werk. Hulle neem hom na die Gaza toe. Hy moet werk. Hy moet die klippe met hy stik in kap. En hy is vir ander mense. Hy doen 'n werk vir ander mense se plesier. Hier is hierdie kragtige man van God. Die man wat letterlik duisende mense verslind het. 'n Man wie 'n roeping het van God om sy mense vry te maak, vind homself in 'n gevangenis. En net so met ons ook
het ons ook 'n gevangenis. Ons weet die vyand sal, soos ek sê, hy sal by niks stop om ons ook te kry by hierdie punt nie. Daar's vele mense daar buite. Hulle is geroep, hulle is gesalf, hulle is geseend, maar hulle is nie altyd gehoorsaam nie. So ek bid dat die Here self vir een en elkeen van u, en met dit sluit ek myself ook in, dat ons sal kom by die punt om te sê, Here, ek bid vanmôre dat u vir my sal gebruik. Ek wil eindig met 3 punte wat vir ons goeie nuus is. So nou kan 'n mens sê, maar wat 'n goeie nuus is daar? Hier is hierdie man, as ons kyk na wat die Here vir hom geroep het om te doen, ons sien alles wat die Here vir hom geroep het om te doen. Die Here gee vir hom bonatuurlike krag, die Here is met hom, en deur al sy ongehoorsaamheid, was die Here nog steeds by hom. En toch sien ons, hier is hy nou by hierdie plek, waar die vyand vir hom ingeneem het. Sy oë is uit, en hy kom by hierdie plek. Daar is vir ons vanmôre genade. Die Bybel sê, hy kom by die Gaza streek. En die interessante ding van Gaza, die woord Gaza beteken the strong. The strong. En is dit ironies dat hy sy krag verloor, hulle vat hom en hulle sit hom in die Gaza en toch is die naam van die Gaza the strong. Om sterk te wees. Met dit wil ek vir een en elkeen van u bemoedig vanoggend. Partykeer is dit so dat die vyand uit is om ons te verslind. En toch, deur die Here se genade, kom die Here en die Here bewerkstellig nog steeds 'n genade geleentheid vir Samson. So die wêreld sê dat hy swak is. Die wêreld sê dat daar geen hoop is vir hom nie. Die wêreld sê daar's geen toekoms vir hom nie. En toch, al is hy in 'n gevangenis, kom die Here en die Here sê vir hom, jy's nog steeds sterk, Samson. Ek wonder met wie die Here gesels vanmôre. Miskien het die Here ook vir u geroep. Miskien is u nou nie so diensbaar in dit wat die Here vir u geroep het nie. Maar net soos met Samson sê die Here ook vir jou vanmôre, jy's nog steeds sterk. Ek het nog steeds vir jou geroep. Ek kan nog steeds vir jou gebruik. Die tweede punt sien ons in Rigters 16 vers 22 sê die woord van die Here, however the hair of his head began to grow again after it had been shaven. Ons sien, daar's 'n fisiese teken van die Here se genade in Samson se lewe. Ons sien dat die Here is besig om te herstel. Ons sien dat die Here is besig om weer vir Samson te roep om te doen wat hy wil hê hy moet doen. Ek en u is nooit by 'n punt waar die Here nie vir ons kan gebruik nie. Dit gaan alleenlik gebeur as ons nie meer die dag asemhaal nie. Maar tot en met daardie punt is daar altyd vir u 'n geleentheid. Vanoggend is vir u 'n nog 'n genade geleentheid. En so wil ek vir u sê, profeties gesproke, weet ek dat die Here is besig om sekere mense se hare te laat groei. Okay, so as jy nou nie hare het nie, dis nou nie wat ek sê nie, maar in die geestelike realm, nê? So ons weet dat die Here besig is om te herstel dit wat hy vir u geroep het om te doen. Sy genade is vir ons groot. En dan die derde punt is, ons sien die Here beantwoord Samson se gebed. Rigters 16 vers 28. Then Samson called to the Lord saying, O Lord God, remember me. I pray, strengthen me. I pray just this once, O God, that I may with one blow take vengeance on the Philistines for my two eyes. En hy bid en ons weet dat die Here beantwoord sy gebed. Ons weet dat die Here sy gebed beantwoord en ons sien dat selfs die hierdie tragiese lewe kom die Here en in daai een oomblik gebruik die Here vir Samson in so 'n bonatuurlike manier dat hy meer mense op daardie dag doodmaak as wat hy in sy lewe doodgemaak het. Niks is met God onmoontlik nie. Ek weet die Here wil groot dinge doen in Rustenburg. Maar ek wil weer eens vir u vanmôre sê, dit gaan alleenlik gebeur as een en elkeen van ons, as ons hande saamvat
En ons sê, Here, wat wil U hê ons moet doen in hierdie plek? Ek ervaar in my gees, het was amper 'n uitroep van die mense, mense wat dors is, en dis hoekom ek Vrydag Johannes 7 met julle gedeel het vir die wat hier was. Ek voel dat daar baie mense is wie dors is. Party van hulle weet nie wat dit is om die lewende water te geniet nie. Maar dis iets wat een en elkeen van ons by God kan ervaar. Ons sien in Samson se lewe, hy kom by die punt, die Here gebruik hom weer eens magtig, alhoewel hy nie erkenning gee aan God nie, en in daai oomblik toe hy dors is, het die Here nog steeds sy gebed verhoor. Hy kom op sy laaste en hy bid en hy sê, Here, wees my genadig. Geef vir my die krag, dat ek net op hierdie geleentheid die Filistyne kan verslind vir my twee oë. En so, ek wil graag hierdie profetiese woord deel vir hierdie gemeente. So Andre, ek wil vra dat jy en Marita na vore kom, en sommer vir die ouderlinge ook vra om weer na vore te kom. En dis iets wat ek werklik waar gevoel het in my gees vir julle. En ek weet die Here wil magtige dinge doen. Dan wil ek ook net vra, help my net gou weer met die leiers van die verskillende ouderdomsgroepe. Tribes, Chiefs and Legends, né? Nee? Ja. O, okay. So is almal hierso. Yes, hulle kan ook kom, ja. Hulle kan ook kom. Is hulle die oudstes in tribe? Okay. Soos ek gebid het oor hierdie skrif, het ek werklik waar gevoel dat die beeld van Samson, soos ek gesê, die beeld van die kerk is. En selfs vir julle ook, 'n profetiese beeld van Every Nation Rustenburg. Ons sien in Samson se lewe, toe die vyand om die hande kry, is sy oë uitgehaal. En dit is dikwels wat gebeur in die kerk. Selfs in die, ek praat nou van die breër kerk van Christus. Baie keer het die kerk sy visie verloor. Maar ek voel dat die Here vir julle sê vanmôre, hy gaan vir julle nuwe uitsig gee. Ek voel ook dat die Here vir julle sê, hy gaan vir julle nuwe krag gee. Maar ek weet ook, dit gaan alleenlik gebeur as ons saamwerk. As ons kyk na hierdie skrifgedeelte, en ons het nou nie gelees nie, maar ons weet, wat gebeur as Samson kom, weer eens 'n beeld van die kerk. Hy kom en natuurlik sy oë uit sy visie is weggeneem. En tog vra hy vir 'n jong mens om hom te lei. Ek voel werklik baie, en dis een van die dinge wat my hart baie bly maak, as ek sien hoe die Here vir julle gebruik in die verskillende ouderdomsgroepe. En ek wil vir julle sê, elke groep is nodig. Ons het die wysheid van die legends nodig. Ons het die krag. Ons het die krag van die wat is die ander van die chiefs nodig, né? Nee? Maar ons het ook die leiding van die jong mense van die tribes nodig. In elke gebied sal ons altyd sien as 'n verandering kom in enige plek, dit gebeur altyd deur die jong mense. En ek sê dit vanmôre, en ek sê dit nou nie om snaaks te wees nie, maar jy sal sien as daar enige trend is, enige iets wat nou afkom, ek sien nie hulle gebruik, jy weet, mense in hulle 80's om Levi jeans te adverteer, byvoorbeeld, nie, so hulle gebruik altyd die jong mense, en tog is dit die jong mense, wat die Here gaan vir hulle gebruik, is die sig van die jong mense, wat hierdie kerk in 'n baie strategiese plek gaan sit, en gaan plaas, sodat die krag van die ander mense ook gebruik kan word. Maar dit gaan die wysheid kos van die legends om alles dit by mekaar te bring. So ek voel dat
soos die Here vir Eli gaan gebruik, net soos wat hy vir Samson gebruik het, weet ek, groot verandering gaan kom na hierdie plek. In hierdie kerk, maar ook in hierdie gemeenskap. Daar's 'n uitroep aan buite. Mense het dors, mense dors, mense hulle roep uit. En vir baie van hulle weet hulle nie waar hulle bron van hulp vandaan kom nie. Ons weet waar ons bron van hulp vandaan kom. Dit kom alleenlik van die Here af. En so ek wil besonders vanmôre. Ek wil Andre en Marita, ek wil besonders vir julle bid vanmôre. En ek wil net deel wat die Here op my hart gelê het vir julle vanmôre. En miskien kan julle in die middel staan en dan kan die ander ouderlinge net so rondom julle staan. Dit is hy. Fantasties. Slaan. Hulle neem ons dit op, nee. Okay. So allow me just to share this prophetic word with you that I'm sensing the Lord has laid on my heart for you. Andre and Marita, as I was busy praying for you, I really felt the Lord saying that indeed He's going to use you like a Samson. I really believe that the Lord is going to give you a new vision. I believe He's going to give you new direction as well. It's not going to be that you're going to need to sacrifice that which you have, but I believe there is going to be an expansion about that which the Father is doing in and through your very life. As I was praying for you over the last few days, and some of the conversations yesterday made sense, and I spoke to you earlier as well, and now it makes sense to me, because I didn't understand what it was all about. But I felt as if there's a reckless pursuit of your life from the enemy. And the reason is because the Lord has called the two of you to be a deliverer. With every great call of God, there's always a challenge. With every great call of God, there's always going to be a pursuit for the life of that person. The enemy knew full well that if he could get Samson's life from a young and a tender age, that deliverance would not come through the life of Samson to the Israelites. The call of God on your life is irrevocable. And I want to say to you this morning that I believe that with fresh vigor, with new strength, and with an absolute resilience, God is going to allow you to see the greatest season of Christlich yet. I want to say to you that the building and everything else over here is wonderful. I mean, I marvel at what the Lord has done. But I want to ask this question of you this day, that whenever you look at these buildings, that it will always be a reflection of what the Father's heart is for the people. As beautiful as what this is, as beautiful His plan and His purpose is for the people of Rustenburg. I believe that the Lord has blessed you indeed, son, with an apostolic call. I believe that expansion will be your portion. I believe that even in the days that lie ahead, that you're going to find that there is going to be a swiftness of feet that the Lord is going to bless you with. You're going to find that at times it's almost going to be hard for others to keep up because of that which the Father has placed inside of you. You are not to fear that the pace which you are going to set will leave other people behind you. I believe that as a collective, the Lord will raise up a people for this time. I believe the Lord will cause you all that with swift feet you will go into different places. I'm sensing that the Lord will call you even into different demographic areas. And the Lord is going to give you a blueprint of what His heart is all about. He's going to give you the master plan of what it is that He has for this place. In the same way that there is the natural resource in this area, it's a very expensive resource. I'm sensing the Lord is saying that the resource of the people is even more costly. And He's using the two of you as an agent of change. Indeed, that which He has called to will come to fulfillment.
You're not to worry like Samson, you know, with his eyes being plucked out. You're a man whose heart is close to God's. You're a man who's always pursuing what is right in the eyes of the Lord. You have a reckless abandonment for that which God has called you to, and then to pursue that with all of your heart. Even when other people don't always understand, but there's a clarion call that's going to go out from this church. There is a call that's going to go from this house. And indeed, this house will be an oasis in this place. Indeed, this house, I was told that, I mean, even the natural resource of water in this physical property. And when I heard that yesterday, as Martin was sharing with me, I also just believe that it's the same in the spiritual realm as well. This will be an oasis for many people. And as we knit our hearts together, and as we trust the Lord for the big things, know that change is going to come as well. So I just want to pray for you before, just before I hand back over to you. Kan ek vra dat ons almal staan en as jy nie omgee nie, wil jy net jy hande uitstrek na jy leiers toe nie. As 'n beeld dat Here ons staan saam met hulle. Bless you, Lord. Father, I pray for this couple right now. I thank you that you've set them apart. I thank you, Lord God, that their steps are ordered of you. Lord, I thank you that you will bless them indeed. I pray that you will expand them. I pray, Lord God, that your heart will always be their heart as well. I thank you, Lord, that even in the days that lie ahead, that much change will come to them. I pray that you will bless them in spirit, in soul, and even in body as well. I come right now, Lord, based on the authority of your word, and even as a collective, your word says that whatever we bind on earth will be bound in heaven, whatever we loose on earth will be loosed in heaven. So Father, I come right now, and I pray based on the authority of your word and the power of the Holy Spirit, we break off any plan, any attack, any device, any scheme, any plot that the enemy may have over their life. And we declare the fullness of God over their lives. We declare, Lord God, that great will be the numbers of their day. Lord, with long life will you satisfy them and show them your salvation. I bless you, Lord, that they will be of those people who will number their days aright so that they may gain a heart of wisdom as you spoke through your servant Moses. I pray this day, Lord God, and we prophesy that the greatest season of this church will lie ahead. It is not behind them. Father, I pray that even as this house will be an apostolic center, Lord God, for many a people, even for many nations, I pray that you release nations. And I declare by the Spirit of the Lord this morning that there will be a people that will come in from many a nation. You're going to find that it's going to be as the whole world will come and converge on this very place. This people will come in, but they will be sent out as well. For this will be a house of sending. This will be a house of release. This will be a house of release, not only to the different nations, but even to the communities as well. This will be a house of healing. This will be a house where people will be refreshed. We declare this day, Lord God, that the thirsty will find nourishment in this house. I will pray, Lord God, that there would always be bread in this house to feed people through your word. I would pray that there would always be water in this house to quench their thirst and to operate by the power of the Holy Spirit. I pray this day for each and every person. I pray, Lord God, that you'd use them powerfully in Jesus' name. Just before we end the prayer and I hand over, if you're here today and you say, you know what, Marlon, I know that maybe I'm not quite there where I'm supposed to be. And you're saying, Lord, I want to be used as part of this house. I want to be used as a people. I know I've got a calling. I know the Lord has called me because we all do. And maybe you say, you know what, I'm not stepping to the fullness of that call. Sometimes it's not even the things that you're doing wrong. Sometimes it's just the right things that you're not doing at present. And so if that's you this day,
I'm not going to call you to the front to anything. I'm going to ask you just to raise your hands to the Lord. Say, Lord, I want to be used by you. And I'm going to pray for you just where you are right now. Heavenly Father, you see every hand raised here this morning. Father, I raise my hand as well. And I would pray that you would anoint this house, Lord. I would pray that you would anoint every person in this house. Precious Spirit of God, I pray that even in the days to come, even in this week to come, I thank you that change will come to this house, Lord God, and even to this community as well. Use us all powerfully. I pray that for some of us, Lord, where we've grown cold in terms of the call, where we've grown cold, Lord, in terms of how you have called us, I pray that you will ignite us once more. I pray, as Paul said to Timothy, keep on fanning into flame the gift of God inside of us. Oh, Holy Spirit of God, I pray that you'd breathe over your people this day. I pray that the fire inside of them will not be quenched. I pray indeed that this will be a household, Lord, where when your children go and lay hands on the sick, they will recover. That when your children go and share the gospel, that people will respond. Father, we've heard the cry this morning from their leader, taken from Matthew chapter 10. And I pray that they'll be diligent to the call. Diligent to hear your voice. Diligent to fulfill all that you've called them to fulfill. And we declare, Lord God, may your kingdom come. May your will be done. In every nation, Christlich, as it is in heaven. In Jesus' name we honor you. Amen. Amen. Jy kan terwyl jy staan, gaan ek vra dat jy uitkom en nagmaal kry. Dit gaan dalk so oomblik vat. En voor ons uit gaan kom vir die nagmaal, dat jy dan weer gaan sit. Maar ouens wat spesifiek siek is, die skrif sê, ons hoef dit nie te verstaan nie. Ons moet dit gehoorsom. Die skrif sê, laat die wat siek is, die ouderlinge roep, laat haar hande op hulle gelê kan word. En dis nie omdat haar krag in die ouderlinge is nie, dis omdat ons gehoorsom wil wees in die woord. Die woord sê, dat as iemand siek is, dat hulle roep, dat ons kom. Ek het 2 weke terug, een getuienis gekry van nog een persoon, wat tydens die worship, genees is van depressie, van jare, en jare en jare se sikkel van depressie. Kom ons gee vir die Here 'n handeklap vir dit. So vanmôre, as jy liggaamlik siek is, of as jy geestelik siek is, as al siek is in jou, as praat van geestelik siek, praat ek van jy is nie gered nie, dan moet jy vandag kom, en as jy sikkel met 'n mental disorder, iets wat veg vir jou lewe, laat ons vandag contest in die gees vir dit, en sê, Here, U kan, ons hoef het nie te verstaan nie, maar U kan, Here, ons weet U kan, so ek gaan vra as die ouens uitkom, die leefroepleiers, kry nagmaal, staan asseblief achter, staan voor, as jy uitkom vir gebed, dan moet jy vandag kom en sê, Here, ek is hier, want Here, hierdie ding moet eindig in my lewe, want ons kan nie die koninkryk van God gaan preek met 'n gebreekte idee van geloof nie. Jy kan nie die koninkryk van God gaan bedien en wonder of God is wie hy is nie. So jy moet vandag kom en jy moet sê, ek kort sekerheid dat hy is wie hy is. En of ek verstaan of ek nie verstaan hoe genesing werk nie. Here, ons gaan gehoorsaam wees en ek gaan toelaat dat hulle vir my bid. Ek weet daar is iemand in die moederskamer wat ons gaan bedien, wat ons nou moet gaan bedien. Kom ons vertrou die Here vir volkome genesing. Nie dat ons mense sal sien rondloop soos bome nie, maar dat ons hulle ten volle sal sien loop. Maar ons net gaan my Bybel gee, asseblief. Daar's net gou goed wat ek wil lees, wat die Heer op my hart gesit het vanmôre. By gebed, dis 3 skrifte. Vanaf Johannes 12, vers 27, hy sê, Now my soul is troubled, and what shall I say? What shall I say? Father, save me from this hour. But for your purpose I came for this hour. Jesus is besig om te praat en hy sê dat ek het gekom om U naam te verheerlik hier by die kruis. Hoor vers 28, Father, glorify your name. Then a voice came from heaven and it said, I have both glorified it now and I will glorify my name again.
Die Here wil genees. Hy wil losmaak, nie vir ons nie, vir hom. I will glorify my name and I will glorify it again. Vers 32. And I, if I am lifted up from the earth, I will draw all men unto me. Ek vertrou met my hele hart dat die Here wil elke een van ons gebruik om die mense in die dorp te trek na die Here toe. Die begeerte van ons hart is nie om die hele dorp te trek na Christus toe nie. Die begeerte van ons hart is to draw all men unto him. En die enigste antwoord vir dit is nie 'n groter billboard op die pad nie, nie beter social media bemarking nie, glad nie. Die antwoord is we need to lift up Christ. En as jy vir God die regverdige plek gee van wie hy is, then he will draw all men unto him and he will glorify his name and he will glorify his name again for his name's sake. Vers 35, and Jesus said to them, in a little while longer, the light is with you. Walk in the light, lest the darkness overtake you. He who walks in darkness does not know where he is going. But while you have the light, believe in the light, that you might become sons and daughters of the light. En dis die laaste deel. As jy vanmôre hier is, en ongeloof en geloof is besig om te contest vir jou lewe. While there is still light, dan moet jy vandag kom en sê, dit voel of ek besig is om die geveg van redding en die geveg van seenskap en dogterskap te verloor. Dit voel of ek besig is om te gly van wat ek glo wie Christus is. En ek kort iemand vandag to fan the flame into fire, to fan the fire into flame. Wat Paulus sê, dit is die opdrag Timoteus, maak seker ons maak die lig van Christus in jou weer warm en wakker om te sê jy kan. En dit is wat kerk doen. Ons wil bou, ons wil stig en ons wil bemoedig. As jy vanmôre is en jy kry nagmaal en jy's reg, jy gaan sit, dan wil ek jy moet saam met iemand nagmaal gebruik. Maar as jy hier is en jy sê in een van hierdie areas, ek's besig om die geveg te verloor van of is Christus die ware Christus? Ek wonder wie hy is, dan moet ons vandag vir jou bid. As jy hier is en jy sê ongeloof is groter as geloof in my hart, dan moet ons vandag vir jou bid. As jy hier is en jy is glad nie gered nie, dan moet jy vandag uitkom en sê, ek hoor soveel jaar van hom, ek het al soveel keer van hom gesien, soveel wonderwerke gesien, maar ek weet nie of ek sy kind is nie. Ek het nog nie my lewe compleet aan die Here gegee nie, dan moet jy vandag uitkom en sê, life, ach God, I want to surrender my life to you. As jy hier is vandag en jy stoei met ongehoorsaamheid, hier is water vandag, jy stoei nog steeds teen die doop, hier is water, wat hinder jou, laat ons jou doop vandag daaronder. What a glorious day to live in obedience. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it vandag. En as jy wil uitkom in die einde en jy sê, ek is siek. Dalk die persoon wat so siek is, kon vandag nie wees nie. En jy gaan sê, staan en bid vir my. En ons vertrou dat die Here die man of die vrou by die huis gaan vat en gaan aanraak. So ons gaan afsluit die nagmaal. Ek gaan vir ons sommer klaar bid. As jy klaar nagmaal gebruik het, dan kan jy uitgaan. Ek gaan vra dat as jy gedoop word, kom asseblief vorentoe. Laat Deborah met jou kan praat. Die ouens wat wil gedoop word, kom sommer op die verhoog, want jy gaan 'n klomp ouens hier voor staan. Deborah gaan jy voorkry. En kom ons vat so, of ek sal die diens verdaag. Kom ons vat so 10 minute wat ons gaan nagmaal gebruik. Moet asseblief nie vandag alleen nagmaal gebruik nie. Gebruik nagmaal as jy by die stoel is om te sê Here dankie. As jy uitkom vorentoe, as jy siek is, vra dat hulle vir jou bid. As jy sê Here, ek's besig om te stoei met ongeloof, vra dat hulle vir jou bid. As jy hierso is en jy sê ek's nie gered nie, vra dat iemand jou lei in die gees. Dit help nie iemand bely namens jou redding nie. Jy moet met jou eie mond en met jou eie geloof moet jy hom verklaar as redder, saligmaker en verlosser van jou lewe. So kom ons vat kom uit vanoggend.